jy? Ek's Minke. Hoorie, wat 'n lekker vakansie. Dis lekker om weer saam met jou te kan wees. So vir die eerste een in 2025, kom ons gesels oor jou vrede, jou inner peace. Ek dink dit is super belangrik, want nes ek is jy 10-1 hard aan die werk, aan jouself. Jy weet, aan die ideale mens wat jy wil wees. En dit voel vir my baie keer of daar so baie goedjies, net klein dingetjies is wat gebeur in ons lewens wat kom steel van daai. Jy weet die ideale jy wat jy in jou gedagtes het. Jy wil dalk so tipe ma wees, so tipe vrou, so tipe werksvrou, maar wat ook al dit is, hoe ook al die ideale jy lyk, is ek seker daar is 'n vrede in jou hart wat jy wil bewaar. Nou, as jy al ooit die opposite van vrede beleef het, ek weet nie wat dit in Afrikaans nie, maar soos unpeace. Jy weet, onrus kind of in jou hart en in jou gees en in jou siel. Jy weet wat jy voel, jy's nie besig met die regte ding nie, of iets eet net aan jou siel of jou gees. En dit neem jou vrede weg, dit kom steel daarby. Nou ek's nou vandag hier om vir jou te sê, daar's veranderinge wat jy kan maak, klein veranderingkies, dinge in jou lewe wat jy kan raak sien, wat jy kan verander, en ek wil net kom lig op daai dinge skyn, jou net bewus maak van hulle, sodat jy jou eie huiswerk kan gaan doen, en bietjie na jouself en die mense om jou kan kyk, en dan kan sien hoe ons saam na daai ideale jy toe kan werk. Want as jy nou al 'n rukkie lank deel is van hierdie familie, weet jy dat dit nie so vinnig gebeur nie, hoor. It's like a conscious effort we need to put into every decision and situation. Nou, kom ek gee net gou vir jou vinnige definition van wat dit beteken om jou vrede te bewaar. Dis 'n lekker Engelse een. It means to care for and safeguard your physical, mental and emotional self, where you make decisions and set boundaries for yourself that you determined to be in the best interest of your ideal state or goal that you're working towards. So dis presies nou wat ek vir jou probeer verduidelik het. Nou, om hierdie storie af te skop, ek onthou so goed as 'n jong meisie, as ek nou sê 'n jong meisie, is dit soos in 2017, nou die dag. Het iemand vir my gesê, ons is op 'n kerkkamp, 'n beach camp, saam met die kerk op pad iewers heen. Ek dink dit was daar in Nyasa 'n wilderniswêreld, dit was so mooi. Nou, ons het daar in die bus so saam gesit en ry, en sy seker so 5 na 10 jaar ouer as ek, en sy was single op daai stadium. Nou, in daai tyd van my lewe was ek hard op soek na 'n man, jy weet, en omdat ek, en ek het hierdie al gedeel op Instagram, ek het so klein bietjie in atheism gedabble way back. Nou, hierdie gaan nou nie gaan oor die Bybel of iets van daai nie. Ek verduidelik net vir jou, in daai tyd van my lewe was ek rof op soek na soos 'n godly man. Jy weet, ek wou graag trou, en ek was net uit 'n verhouding uitgekom, en ek was op soek na hierdie droomman. Nou, toe sit ek nou daar saam met haar, en ons is op hierdie busrit, en ek vra vir haar, maar hoekom is jy nog single? Want sy was aansienlik ouer as ek, maar nog steeds deel van die youth. En ek was soos, maar hier is so baie cool prospects. Check hier in die kerk, kyk hoe baie ouens is hier. So ek bedoel, jy kan probably daai en date, daai is 'n goeie prospect vir jou, jy en daai is sal seker goed oor die weg kom. En toe sê sy vir my iets wat my kliphard laat gaan sit en dink het, en ek sal dit nooit vergeet nie. Sy stop my toe nou net daar, en sê vir my, Minke, ek het heeltemal te hard aan myself gewerk om net toe te laat dat enige persoon of man daarin kan kom deel en te maklik my vrede kan kom steel. En dit, presies dit, is wat dit beteken om jou vrede te bewaar of te beskerm. It boils down to being picky. Dis presies wat dit is. Dis so eenvoudig. Haar woorde het my regtig toegelaat om hard te gaan dink, maar wie laat ek toe om 'n invloed op my te hê? Wie laat ek toe om deel te vorm van hierdie journey waarop ek stap? So dis baie duidelik dat die tipe persoon en die wat jy toelaat om 'n invloed op jou te hê, baie belangrik is. Ons gaan nou dieper daarin delf. So mense is obviously baie belangrik, dat jy moet kieskeurig wees oor die tipe mense wat jy in jou lewe inlaat. En granted, baie keer het ons nie beheer, byvoorbeeld oor wie's my volgende kollega nie, want jy het die beheer oor wie HR aanstel, byvoorbeeld nie. So met inlaat bedoel ek nie mense wat jy so sien, wat jy, hulle is nou maar net daar nie. Maar inlaat beteken die wat jy toelaat om jou te beïnvloed. Maar kom ons praat gou-gou oor klein habits in jou lewe wat by jou vrede kom steel. Klein habits in jou lewe wat jou verhoed om uit te kom waar jy wil wees. As jy byvoorbeeld, nes ek, die droom het om in die oggende wakker te word en well-rested te wees, en ten minste jou dag sonder stres te begin, is dit letterlik so eenvoudig as om stresfaktore te gaan identifiseer en dit te verwyder. Dit is regtig eenvoudig. En mense het dit al baie vir jou gesê, maar in hierdie podcast hoop ek elke keer net om jou weer te herinner van dinge en dit dalk vir jou praktischer te maak. En met die hoop dat as jy weer herinner word, jy actually sal terug gaan sit en daaraan dink. Want hoeveel keer het ons nou al vir jou gesê, jy moet nie op jou foon scroll in die aand nie. Maar die vraag is, hoekom moet ek nie op my foon scroll nie?
En daai hoekom lyk dalk anders vir almal. Maar vir my is dit letterlik net 'n ding van, daar gaan te veel tyd verby. Soos ek gaan lê, sê net maar 9 uur in die bed. As ek weer sien is dit 11 uur. Ek is al op 'n plek in my lewe waar ek nie meer myself vergelyk met ander meisies online nie. Soos ek word nie meer beïnvloed deur ander mooi lywe en ander mooi velle en ander mooi hare nie. Like dis fine, ek's verby dit. Maar vir my is dit letterlik die tyd wat ek verloor. Dan raak ek letterlik net te laat aan die slaap en dan môreoggend is ek geïrriteerd want ek moet 6 uur opstaan. Maar as jy te veel scroll voor bed, dan het jy sekere drome. As jy te veel scroll voor die bed, raak jou anxiety hoër, want jy is konstant besig om jou eie lewe met ander te vergelyk. Dit is die hoekom. Jy moet daai hoekom identifiseer en dan daai stresfaktor moet jy dan verwyder. Want die doel en die ideaal wat ons net geïdentifiseer het, is 'n well-rested en 'n energieke jy môreoggend. Nou dit is op 'n redelike praktiese vlak waar jy stresfaktore kan aanspreek om 'n ideale jy te bereik. Nou ek weet is baie makliker gesê as gedaan, want dis 'n habit. En habits is bitter moeilik om te breek. En ek vir my net daaraan dink, want ek weet dit gaan 'n ongemaklike situasie vir my veroorsaak. Om 'n habit te breek is ongemaklik. Dis letterlik jou brein wat daarteen skop, want dis in 'n gemaksone vir hom. 'n Habit is vir jou brein baie gemaklik, want daar's niks wat my challenge nie. Nou sodra ek besef ek moet 'n habit breek, 'n slegte habit breek, dan wil ek nie eers daaraan dink nie, want ek weet wat lê voor. Maar dit is so crucial om stresfaktore in jou daaglikse roetine te identifiseer en dan te besluit, hoekom moet ek hierdie ophou doen en waarmee gaan ek dit vervang? Jy wil meer boeke lees hierdie jaar, want almal lees nou. Dis BookTok, dis BookTube en dis Bookstagram. Almal lees nou boeke. So hier's nou vir jou geleentheid om 'n bietjie boeke te begin lees. Sit TikTok af en sit Instagram af en as jy nog Facebook, sit Facebook ook af. Sit jou foon op airplane mode voor jy gaan slaap, 9 uur die aand, 8 uur die aand, wat ook al dit moet wees. Sit jou foon op airplane mode, dan gaan jy van hom vergeet. En lees 'n boek. En dan kan jy join in die massiewe book reading trend. So daar's dan nou stresfaktore, kleiner goedjies, klein habits wat jy dalk by die huis het. Jy stort dalk te laat, jy gaan slaap dalk te laat. Daar's klein goedjies wat jy kan verander om jouself op te set vir 'n goeie volgende dag. Maar wat ook massiewe stresfaktore kan wees, is die mense in jou lewe. En hier kom ons nou by die juicy deel uit. Kom ons praat oor daai vriendskap van jou. Daai vriendin wat jou so moeg maak. Daai vriendskap waar jy voel jy al die moeite doen. En jy's nog nie getroud nie en jy's in 'n romantiese verhouding wat jy voel jou net moeg maak. Jy hoef nie daarin te bly nie. Hoor nou, in 2025, jy hoef nie vriende te bly met iemand wat jou drain emotionally nie. Jy hoef nie koffie te gaan drink saam met iemand wat jou irriteer nie. Want wat is die punt? Soos ek nou hier aanpraat, wil ek nie hê jy moet dink ek sien dit van net 'n selfsugtige oogpunt af. Want ek besef vir party mense kan dit wat ek nou gesê het en dit wat ek gaan sê dalk oorkom as, maar ek is selfsugtig. Ek worry net oor myself. Maar hoor my hart daar agter. Ek probeer jou empower om besluite te neem om 'n beter jy te wees, reg? Sodat jy vir die ander mense in jou lewe met wie jy goeie verhoudinge het en gesonde verhoudinge reeds het, sodat jy meer kan wees in daai opsig ook. Ons probeer onnodige stresfaktore verwyder, sodat jy 'n voller en 'n meer satisfied en 'n gelukkiger jy in die areas wat saak maak in jou lewe kan wees, sodat jy nie onnodige energie spandeer op dinge wat nie goed is vir jou of vir die ander persoon nie. En ek het 'n hele paar gesprekke hierdie vakansie, die afgelope maand, met vrouens my ouderdom gehad. Hoe oud is ek? Ek's 29 hierdie jaar. Mense my ouderdom en jonger. Baie gesprekke gehad, maar hulle wil nie nou saam hierdie persoon gaan koffie drink nie, maar hierdie ene message en hierdie ene wil dit en hierdie ene wil dat. En dan kan ek sien die vriendin wil dit nie gaan doen nie. Dan vra ek hoekom nie. Dan sal sy byvoorbeeld sê, want ek voel hierdie persoon het my net nodig as dit sleg gaan met hulle. Dan is my antwoord eenvoudig. Dan sê ek, okay, maar moenie gaan nie. Soos wat is die punt? Enige vriendskap is 'n give and take. Ek moet iets uit hierdie vriendskap ook uitkry, want ek gee. Dus verwag ek om iets te ontvang. In my opinie is dit nie selfsugtig nie. Die hele lewe is 'n konstante exchange van een of ander currency. En in hierdie geval is dit vriendskap, liefde en omgee. Jy kan liefde aan iemand betoon en kind wees met hulle, sonder om met hulle vriende te wees die heeltyd, sonder om jouself te drain in hulle teenwoordigheid die heeltyd. You can love from a distance. You can pray for someone from a distance.
Jy hoef nie jouself heeltyd in die gemors in die middel daarvan vrywilliglik te gaan plaas nie. Onthou dit. Daar bestaan wel 'n teenargument vir hierdie wat ek nou sê ook, so let me just put that to you as well. Jy gaan die gevolge moet dra van al die besluite wat jy maak, natuurlik. So as die persoon wat jy identifiseer in jou kop iemand is wat jou en die res van jou familie of belangrike mense in jou lewe ook raak, en hierdie verhouding met hierdie persoon is iets wat sal beneficial wees vir almal, dan stel ek voor jy sit meer moeite in om dit te maak werk, en jy hê moeilike gesprekke. Maar as dit nie iemand is wat regtig deel vorm van die res van jou lewe nie, en dis nie 'n verhouding wat, as dit eindig of onsmaaklik is, regtig 'n ander aspek van jou lewe gaan beïnvloed nie, hoekom gaan jy voort? Dis 'n baie loaded vraag, né? Jy gaan moet sit en dink daaroor. Wie laat jy toe om 'n impak op jou te hê? Want as jy kies om voort te gaan met daai habit, met daai verhouding of daai situasie of wat ook al dit is, dan moet jy weet dat dit gaan aanhou om jou emosioneel te beïnvloed soos dit nou doen. En dan is die opvolgvraag, maar hoekom? Hoekom laat jy daai persoon toe om jou so te beïnvloed? What qualifies that person to have such a big influence on you? Want glo dit nou of nie, almal in ons lewens, vriende, romantic partners, baase, kollegas, hulle almal het 'n impak op ons emosionele welstand. Maar die grootheid of erns van daai impak word deur jou bepaal. Jy gaan moet besluit watter rol gaan watter mense in jou lewe speel. Kollegas byvoorbeeld. Jy hoef nie vriende te wees met al jou kollegas nie. Honestly, in my loopbaan byvoorbeeld, daar's baie ander mense in die media-industrie met wie ek elke dag te doen het. En as ek 'n vriendskap met elke een van daai persone gaan probeer forceer, of hulle as 'n mentor sien, of op 'n pedestal plaas, want ek wil graag soos hierdie radio presenter wees, ek wil graag soos hierdie TV presenter wees, en ek is dan in hulle teenwoordigheid, gaan hulle 'n massiewe invloed hê op wat ek van myself dink en hoe ek oor my toekoms voel. En sê daai persoon net een ding, het dit die vermoë om my te knak, my hele selfbeeld te laat tuimel. So, moenie soveel mag aan ander mense gee nie. Hulle het geen reg om aanspraak te maak op hoe jy oor jouself voel nie. En selfs al wil hulle nie daai rol in jou lewe inneem nie, jy het hulle daar geplaas. So jy is die rede dat hulle jou so beïnvloed. Jy kan nie staat maak op ander mense om te dink voor hulle praat nie. Honestly, we're past that. Die rede dat hulle jou beïnvloed is omdat jy dit toelaat. Dis hoekom dit belangrik is om vooraf te besluit, wat gaan hierdie persoon vir jou wees? As jy besluit iemand gaan eenvoudig net 'n kollega vir jou wees, dan is dit so simpel soos 'n goeiemôre, goeiemiddag, kubai. Dis al wat die verhouding gaan wees. As jy regtig wil vriende wees met daai persoon, gaan dit natuurlik meer moeite van jou kant af vereis. Want die afgelope paar maande het ek net bewus geword van hoe dit my absoluut uitput om konstant te wil seker maak dat ek alles is wat elke persoon in my lewe van hou. Daar's 'n term in besigheid. You can't be everything to everyone. Almal gaan nie van jou hou nie. En as jy konstant met die verwagting sit dat hulle asseblief net moet, of hulle moet want kyk hoe cool is ek, dan rus daar so groot verantwoordelikheid op daai persoon om jou te laat goed voel oor jouself, it's not gonna work. Dit gaan jou totaal en al drown om heeltyd geconsumed te wees met die gedagtes van, maar wat dink hierdie kollega van my, wat dink hierdie vriend van my, wat dink hierdie persoon van my. Nou ek sê nie jy moet ongeskik wees nie, daar's natuurlik maniere om hierdie te doen, en baie van hierdie goeters gebeur in die agtergrond in jou kop en by jou huis en in jou gedagtes. Maar as 'n verhouding nie natuurlik blossom nie, en dit voel vir jou of jy heeltyd op jou hoede moet wees oor wat jy sê vir hierdie persoon, want hulle moet asseblief tog net van jou hou, of jy voel jy sit baie moeite in die verhouding in en die ander persoon doen nie, hou op. So stop. Hoekom? Wat is die ergste wat kan gebeur as daai persoon nie van jou hou nie? I'm waiting. Niks. Soos niks. En as jou baas nie van jou hou nie, is fine. Hulle kan jou nie fire net omdat hulle nie van jou hou nie. Hulle kan jou wel fire as jy nie jou werk doen nie. So doen jou werk, maar as hulle nie van jou hou nie, tough luck. Ek gaan net nie meer myself drein om seker te maak dat ander mense van my hou nie. Want dan gaan ek nooit authentically ek kan wees nie. En hier's die ding, verhoudinge wat natuurlik vloei, terwyl jy jou authentic self is die verhoudinge wat jy wil hê, trust my. Want dis die mense en die vriende wat by jou gaan bly, want hulle het lief geraak vir die authentic jy. So why not just be the authentic you from the beginning? Verstaan jy wat ek sê? Want dit is die tipe verhoudinge wat jy gaan wil hê,
veral met die volgende fases van ons lewens wat opkom, is vriende en mense wat daar is, omdat hulle van die authentic jy hou. En soos ek vroeër gesê het, ek voel regtig 'n vriendskap is 'n plek waar jy maar kan verwag om iets terug te kry. Jy hoef nie altyd net unconditionally lief te hê en unconditionally al jou tyd en emosie aan hierdie persoon te hoef af te staan nie. Dit klink dalk controversial en jy dink dit dalk, maar niemand wil dit sê nie. Want ons moet net die heeltyd nice wees, moet tog net nie ander se gevoelens seermaak nie. Maar sy gaan alweer deur 'n break-up. Nou moet ek alweer daar wees vir haar. Nee, dan moet sy beter besluite maak. Dis nie jou verantwoordelikheid nie. As die verhouding nie vir jou ook sekuriteit en vreugde bring nie, get out. Nou hoe om dit te doen is 'n moeiliker game, want jy moet dit doen tailored to the relationship. Die nature van die relationship gaan bepaal hoe jy dit gaan doen, hoe jy daar gaan uitkom. Jy kan dit of aankondig, kan jy onthou op laerskool, ek kan so goed onthou, of iets so in graad 8 rond, het ons altyd vir mekaar briefies gestuur wat sê, dankie vir jou vriendskap. Nou, kan net onthou, vriendskap was 'n groot woord wat ons geleer het, soos in graad 5, 6, 7. En ek het baie briefies ontvang wat gesê het, ons vriendskap is verby. Hoekom doen ons nie meer dit nie? Hoekom kan ons nie net meer so eerlik wees soos wat ons was nie? Want ek is nou ewe skielik verantwoordelik vir jou emosionele welstand ook. That is why. I'm not. Jy's grown up. So dit is die een roete wat jy kan volg. Jy kan dit totaal en al aankondig. Jy hoef nie dit op Facebook te sit nie, maar jy kan dit vir daai persoon message. In a kind way, it's fine. Jy kan iets sê soos, hi Matilda, ek voel hierdie verhouding is nie goed vir my emosioneel nou nie. Ek is jammer vir waardeur jy alweer gaan. Maar ek hoop jy kan verstaan dat ek op hierdie stadium nie nou die kapasiteit het nie. Iets soos dit, vra vir ChatGPT, ek sê ChatGPT nie. Okay? Of, wat 10-1 klaar gebeur, is jy is die persoon wat heeltyd uitreik na daai vriendin toe. Dis ook moontlik. Hou net op uitreik. Gaan hulle jou even mis? Miskien is jy die vriendin wat heeltyd daar moet wees, dis een opsie, of jy's dalk die vriendin of die vriend wat heeltyd die moeite moet insit. Hou net op die moeite insit. Dan los die probleem homself naturally op. Point being, maak jouself los van mense wat jou uitput. Dis nie selfsugtig nie. Nou die dag op Instagram toe ek so hint na hierdie topic toe dat ek meer intentional met my tyd en energie gaan wees en ek gaan begin nee sê vir sekere goeders en sekere mense. Want ek dink ons in my generasie, ons is op 'n plek waar ons voel mense en situasies waarop ons tyd en energie spandeer, moet dit regtig verdien. En ek dink dis 'n goeie standpunt om in te neem. Maar nou natuurlik was daar ouer gardes wat vir my kom sê het, ja, maar ons het verantwoordelikhede en dit en dit en dit. Ek moet mos as my ma of my ouma of oupa siek is, moet ek vir hulle gaan kuier, selfs al wil ek nie. Wees wys met die toepassing van my raad. Ek hoop jy het 'n emosioneel intelligente brein op jou skouers om te dink dat sekere dinge ononderhandelbaar is. En dat vir alles waarvoor jy nee sê, daar nagevolge gaan wees wat jy bereid moet wees om te dra. Maar you know this. So moenie jou verantwoordelikhede afskeep nie, asseblief. Nou kom ons vat dit nog dieper in jou siel in. Op die werksfront en dalk meer soos alledaags. Kom ons kyk na die mense wat jy nie regtig vriendskappe mee het nie, maar hulle kruis jou pad en hulle is deel van jou lewe. Dis mense in die winkel, soos die kassier, die persoon voor jou, dis die hordes mense in traffic en die miljoene op social media. Spit jou ore. Hoeveel mag gee jy aan daai mense as dit by jou emosies kom en jou persepsie oor jou selfbeeld? En om op die einde van die dag dan die res van die verloop van jou dag en week te beïnvloed. Om die vraag op 'n ander manier te stel, wat kwalifiseer 'n persoon om jou te beïnvloed? Jy gaan dit met antwoord vir jouself. Dis 'n huge vraag. Hier kom hy weer. What qualifies that person to have an impact on what you think, believe and know to be true about yourself and your future? Ek persoonlik probeer tans klomp klein stappies implementeer, net om bietjie selfvertroue op te bou, want jy het dalk nie nou die selfvertroue om vir daai vriendin te sê, luister, ek wil nie meer jou vriendin wees nie. Ek verstaan dit. Begin dan by kleiner stappies, waar jy kan begin oefen om ander mense minder mag oor jou te gee. Ek begin byvoorbeeld my dag goed. Okay, so ek het nou my stresfaktor uitgehaal gisterand. Ek het nie gescroll op Instagram vir 3 ure nie. Ek het 50 blaaie van
'n Colleen Hoover boek gelees. Daar vrot my brein anyway. Maar ek het dit gedoen. So ek het lekker vroeg gaan slaap en my brein was nie crazy met die digital vibes nie, so ek het vroeg opgestaan. Nou, sit ek 7 uur die oggend in verkeer en hier kom nog 'n taxi op die N1 voor my ingery en hy weet hy mag nie daar ry nie. Of middag na werk, staan ek alweer in Woolworths se ry en ek koop alweer 'n barbecue chicken sandwich en daar's 20 tille, maar net 2 werk. Dit is die absolute einde van my. Oor hoe opgewerk raak ek? Moenie opgewerk raak nie. Want hoekom raak jy opgewerk? Wat gaan dit verander aan die situasie? Of ek gaan op 'n date die naweek en ek het 'n beautiful restaurant geïdentifiseer, maar die kos van 2,5 ure om te kom. Dit is ook die einde van my. Nou in die verlede het so iets die vermoë gehad om my baie vinnig te irriteer en sommer die volgende 2 ure van my aand of dag totaal en al onsmaaklik te maak. Nou vra ek vir myself die volgende vraag. Okay Minke, jy werk regtig hard aan jouself en aan jou eie vrede. Is die situasie en daai persoon dit werd om my so te beïnvloed? En dan visualiseer ek 2 uitkomste. En om dit te kan visualiseer, gaan jy deur 'n ander lens moet kyk. Jy gaan moet probeer in die toekoms insien. Maar jy ken jouself, jy weet hoe jy optree. En jy weet wat die gevolge van jou besluite is. So my een opsie is ek word kwaad omdat die kos lank vat en ek sien dan hoe daai kwaad emosie veroorsaak dat die res van die aand saam met my gesin of my man ons quality time sleg maak. En dan, tegnies gesproke, het ek in plaas van 2 ure te mors deur vir die kos te wag, het ek 6 ure gemors of 4 ure gemors want die hele aand is toe nou sleg. So wat is die beter opsie? Moenie kwaad raak nie. Die kar voorbeeld? Ek kan kies om nou super geïrriteerd 7 uur die oggend te raak vir hierdie taxi-bestuurder wat alweer voor my inry. En dan kan ek in my geestesoog sien hoe geïrriteerd is ek as ek by die werk aankom. En hoe min kan ek dan konsentreer die res van my dag. Weet jy wat die hartseerste deel? Kom ek sê dit net gou hier in. Wat is die hartseerste deel van hierdie? Is wanneer iemand dan vir my vra, wat is fout? Dan is die eerlike antwoord, die taxi-drywer het my kwaad gemaak. Jy weet nie wie hy is nie, jy weet nie hoe hy lyk nie, jy weet nie waar hy nou is nie. Hy het nie 'n idee dat jy eers bestaan nie. Hy voel 'n absolute veer oor jou, maar jy laat toe dat hy jou hele dag sleg maak. Hoe sad is dit? Of, die tweede opsie, wat ek visualiseer, ek aanvaar die situasie en vertel vir myself hoe capable ek is om my emosies te hanteer. Ek vertel vir myself hoe aanpasbaar ek is. Selfs al jok ek vir myself, partykeer moet jy vir jouself goed oor en oor sê tot jy dit glo. Selfs al glo ek nie in my diepste hart dat ek in beheer is van my emosies nie, is dit wat ek in daai oomblik vir myself sê, want dis wat ek nodig het om te hoor. Jy gaan 2 goed hoor. Jy gaan die duiwel op jou skouer hoor sê, raak kwaad, dit mors jou tyd, dis mors jou tyd, hierdie persoon is dit en dit. Of jy gaan die engeltjie op jou skouer hoor sê, moenie kwaad raak nie, jy is in beheer van jou emosies. Waarna luister jy? So eenvoudig soos dit. Dit is so belangrik om in elke situasie waar daar soveel potensiaal is vir jou emosies om oor te neem, om dan jou ideale self te visualiseer. Jou brein en jou imagination is so powerful. Gebruik dit vir die goed. Hou op worst case scenarios, visualiseer elke liewe dag en visualiseer die ideale jy. En dan gaan jy sien, en ek het al in die verlede vir jou gesê dat jou brein nie die verskil tussen realiteit en fiksie ken nie. So wat ek al jy vir hom sê, is wat hy glo. So as jy hom voed, terwyl jy visualiseer die ideale jy, is dit die plek vanaf waar jy besluite gaan neem. En jy gaan sien hoe dit jou lewe gaan verander. Want 'n lyf met 'n brein wat sê ek kan nie. Maar 'n lyf met 'n brein wat sê ek kan. So dit gee dan vir jou motivering om besluite te neem wat in die beste belang is van 'n gelukkiger jy. 'n Jy wat vry is van die temptations wat jou baie vinnig negatief kan beïnvloed. Want saam vrede kom vryheid en vreesloosheid. Vreesloos om geleenthede aan te pak. Vreesloos vir fail, want jy weet jy's unshakable. Die beste ding wat jy kan doen, is om van vandag af mense in die lewe te begin qualify.
what qualifies this person? What qualifies my husband to have an influence on me? Die feit dat hy my husband is, en die feit dat hy vir my gegee is, en die feit dat ons verhouding een is wat ons elke dag in mekaar se geselskap saamleef, wat dit 'n plek is van sekuriteit en liefde, en hy gaan in my toekoms nog daar wees, en ek wil van hom af ook liefde ontvang, en ek wil saam hom wees, en ek wil gelukkig, that is what qualifies him. Wat kwalifiseer jou beste vriendin om jou te beïnvloed? Die feit dat sy dalk al 5 of langer jaar in jou lewe is, die feit dat sy jou ken, die feit dat jy weet sy dra net jou beste belange op haar hart, die feit dat sy haarself as vriendin al bewys het. That qualifies her. Wat kwalifiseer 'n idiot op Instagram om jou te beïnvloed? Absoluut niks. En dit gaan hand aan hand met daai sê ding van, moet nooit kritiek van iemand aanvaar, na wie jy nie toe sal gaan, vir raad nie. Regtig, think about it. Ek wat elke dag van my lewe 'n radio show doen. As daar mense op WhatsApp is wat my sleg sê oor wat ek doen, dan vra ek vir myself, okay, hierdie opinie, wat kwalifiseer hierdie persoon om my te laat voel dat ek nie goed is in my werk nie? Sal ek vir hierdie persoon gaan raad vra oor hoe om 'n radio show te doen? As die antwoord nee is, dan vergeet ek het dit gelees. Dan exit ek WhatsApp and it is what it is. As my baas vir my kritiek gee, en ek vra vir myself dieselfde vraag, sal ek na hom toe gaan vir advies? Dan is die antwoord ja. Dan moet jy die emosionele volwassenheid hê om te besluit hoe jy daai kritiek gaan interpret. In die sin van, ek luister na wat jy sê, ek sal dit aanvaar, want jy's 'n belangrike persoon in my lewe, omdat ek jou advice value. Dan sit ek met daai kritiek in my kop, en ek besluit, en 7 uit die 10 kere is dit wat my baas dan sê actually valid. Dan sê ek so, okay fine, ek sien waar jy vandaan kom. Kom ons praat oor familielede. Net omdat iemand jou familie is, gee hulle nie outomaties die reg om kritiek uit te spreek of jou te beïnvloed oor hoe jy voel oor jouself nie. Die persoon se track record moet 100% die rede wees hoekom hulle nou vir jou kritiek kan gee en hoekom hulle verdien om jou te laat terugsit en dalk 2 keer te dink oor wat hulle sê. En met track record bedoel ek nie hoe nice is hulle met almal anders nie, maar wat is die geskiedenis van julle verhouding? Daai persoon se track record in julle relationship, moet hulle of qualify om 'n invloed op jou te hê, of nie. Nou hierdie proses kan lank vat, en jy gaan partykeer voel soos regtig 'n slegte mens, want jy gaan die bewuste besluit neem om minder tyd en aandag aan sekere mense af te staan. En die sad deel is, 50% van die mense van wie jy kind of wil afskryf, gaan nie eers agterkom jy doen dit nie, want hulle is so invested in hulle self. Ek wil hierdie quote met jou deel. Klink baie Shakespearean, en ek weet glad nie waar dit vandaan kom nie, maar hier is nie my eie woorde nie, maar ek love it. Thou shall not let negative energy penetrate thy aura. So dan nou nog 'n vraag, ons het nou so 'n bietjie daarin geraak. Wat is die ergste wat kan gebeur as jy besluit om negatiewe mense uit jou lewe uit te sluit? En dan die opvolgvraag op daai een, is jy bereid om daarmee saam te leef? Op die einde van die dag kom dit net neer op jy wat meer intentional moet wees met waarop jy jou tyd spandeer. Want anders lewe ons pointless. Want as jy aanhou gaan koffie drink saam daai vriendin wat jou irriteer, is dit wat jy gaan doen vir die volgende 20 jaar. So as jy 'n bewustelike besluit neem, dan besluit jy om daai chain reaction te stop. As jy vooraf 'n besluit neem, gaan jy jouself op 'n plek vind waar jy net energie spandeer op dit wat goed is, vrede bring en vreugde bring. Stop pouring from an empty cup. 'n Vriendskap en 'n verhouding wat die moeite werd is een waar beide partye vervul word. Just remember this. What you allow is what will continue. It's as simple as that. Staan op vir jouself. I'll catch you in the next one.